Vars, baie vars. Nie net vars vis nie, maar hier by Outdoor Center van die rak af. Andrei, môre. Môre. Het jy jou koffie gekry? Ek het my koffie gekry, dankie. Ek het nog gekry, so ek is dankbaar. Nou, wat ons nou vir julle gaan doen, ons vat van die rak af en ons praat met julle lekker wat pas vir jou, waarvoor werk hy? Nou Andrei, vertel gou vir my, dit is Okuma se nuwe reeks, nee? Dit is Okuma se nuwe reeks as dit kom by tiervis en dan nou ook jou Angola stokkies. Ons see? Ons see definitief. Weet jy wat ek natuurlik van hom bitter baie hou, is dat jy hom vir 'n verskeidenheid goed kan gebruik, maar jy het vir my iets gesê van vir jou 7 tot jou 11 voet stokkie. Ja, so hy kom in 'n 7 voet. Dis nou meer jou tiervisstokkies. Hy gooi nou van 'n 3/4 ons tot 1 ons. En dan kry jy jou 11 voet, 11 voet 6, wat dan nou bietjie meer jou Angola stok is waarmee jy plak so goed gaan gooi. Jou 11 voet stokke kan gaan van 3 tot 6 ons. So hy maak dit dan nou weer ideaal as jy weer na ons kus toe kom en jy wil graag dit gebruik as 'n drop shot stok hier voor vir daai groot steenbras en galjoene en daai goed. Luister manne, luister ook hierdie ene wat vir my baie baie lekker en besonder is van die stokkie. Baie keer is die stokkies te slap om dan 'n groter sinker by ons see te gooi. Nou is die seentjie of die dogtertjie is nog te swak om so groot stok te gooi, en nou sukkel hy en is nie vir hom lekker nie. Wat baie lekker hier is jy kan, want die see is baie keer te sterk. Nou kan jy vir jou seun of vir jou dogter of vir jouself 'n 11 voet stokkie koop en 'n 6 ons sinker opsit en self lekker met hom gooi en by ons see vang en Angola gooi. En dit maak die reeks van Okuma natuurlik baie lekker. So ek persoonlik dink tussen volwassenes en dan jou kinders kan jy hierdie stokkie baie lekker werk. Andrei, sê gou-gou vir my en die reeks wat jy in die Okuma kry tussen die 7 en die 11, verskillende kleure. Hulle kom ongelukkig tans net in hierdie kleur, maar wat hom nou baie lekker maak, is die feit dat hulle het vir hom lig gemaak. As jy nou 11 voet stok vat, hy is verskriklik lig. Hulle het vir hom uitstekende oogies opgesit wat dan nou vir help met afstand gooi. Ek het gesien met die afronding. En dan nou ook praat hulle van 'n Fiji Guide Reel Seat, wat beteken hierdie waar jou katrol opkom is verskriklik sterk en hou natuurlik baie langer. En die pryse op hierdie goed is uitstekend. Andrei, sê gou-gou vir my. So die verskeidenheid van die grootte katrolletjie wat ek op hom kan gebruik, is hy obviously die spasie daar laat hy lekker groot. Wat ek ook van hou, wat jy sê van die lig, is 'n heeldag staan en vis soek. Baie baie lekker. Om met hom vis te soek. Ja, ek dink as jy hom nou van die rak af sou vat en jy kan sê hierdie is die gedagtes agter hom, sou ek sê manne, kom kyk hom. Ek dink is die moeite werd. Soos gesê, jy kan hom vir 'n verskeidenheid van goed. Hy is 'n bietjie harder stok, maar die harder stok veroorsaak ook dat jy hy swaarder sinker op hom kan sit en wanneer die see rof is, gaan die stokkie nog steeds vir jou werk. En jy kan dan nou natuurlik ook groter vis met hom uittrek. Jy hoef nie te worry dat as jy nou 'n 11 voet stok ingegooi het en daar kom byt nou 'n 15 kg steenbras dat jy hom nie gaan uittrek nie. En dis mos nou waar die sport, oh, daai geluid waar hy zzz, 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 dis mos waar die mense, hoe kleiner die stokkie, hoe groter die sports natuurlik. En dis soos wat ek gesê het, nou gaan almal dink jy's like it, maar die ding kos 'n arm en 'n been. Maar hy doen eintlik nie. Jy kan hierdie 7 voet stokkie by ons kry vir R1600 en dan nou jou 11 voet stok wat 'n 6 ons stok is, kan jy dan nou by ons kry vir R2200. So ek meen, hoe dit is, waar stap jy in 'n ander winkel in en jy koop 'n 11 voet stok wat 6 ons sinkers kan gooi vir daai prys? Ek dink persoonlik het baie ouens van visvang afgehaal omdat hy heel dag met die ou swaar stok gestaan het. Daar het 'n man saam met my tiervis gevang met 'n bamboestok en 'n Pen 49. Nou manne, hierdie maak dit vir jou baie lekkerder. So ons het van die rak af vir jou hierdie ouetjie, die reeks, die Okuma reeks gehaal. Kom kyk hom, hy's by jou Outdoor Centers reg landwyd beskikbaar. Alright. Nou toe, daar's vir jou ietsie om in gedagte hou vir die Kerstyd. Totsiens. Ons groet vir julle.